Ons gaan nou al die pad, Elsa sê seker nou koud, so ons gaan al die pad Canada toe, om net vir te verduidelik wat is koud. En dan ook om uit te vind hoe die dokters daar aan die werk spring. Dr. Ferdy Smit, noodgevalle dokter Victoria Hospitaal, Prins Albert. Nou, ek ken hierdie woord, sê nie, hy gaan vir my help. En dis, Satsak Chekwan, waar is dit? Dr. Ferdy, goeiemorgen. Hi, goeiemorgen. Hoe sê mens daai streek? Om te praat. ons sê dit maar gewoonlik as Saskatchewan, maar die mense hier sê dit Saskatchewan. Oh. So dit is die provinsie wat reg in die middel van Canada is. So ons is seker so 3000 km van Toronto af en 1700 km van Vancouver af, reg in die middel. Ek wou sê, in die middel van nêrens. basis, ja. Ek het so 'n bietjie die geskiedenis gaan kyk, is baie interessant en ek het ook besef, weet selfde wat in ons land gebeur het. Weet, is baie interessant om te sien wie van waar af gekom het en waar die land vandag is en in die 1800s en in die 1600s en die 1700s, maar ons kan 'n bietjie later oor praat. Maar kom ons vind dit eers bietjie uit verder waar, jy weet, jy is nou noodgevalle dokter en hoe lank is jy in Canada en waar het jy van Suid-Afrika af gekom? Ek het in Pretoria gestudeer by die Universiteit van Pretoria en ek het toe my internskap in Kaapstad gedoen en toe 'n jaar gemeenskapsdiens in Klerksdorp. En van daar af is ons toe, of is ek Canada toe, dit was in 2010 gewees. En my vrou moes toe nog haar studies klaarmaak en sy het toe by aangesluit in 2013. Mm. So nou, het julle kinders? Ja, ons het drie kinders, ons het en al drie is onder 5. Of onder 6 sal ek sê, ons het 'n 5-jarige, 3-jarige en 'n amper 1-jarige. En al drie slaap al klaar. Hoe laat is dit nou by julle? Dit is nou net na 11 in die aand. Ok, baie dankie vir die moeite, sure, dat jy nou wakker bly vir ons. Maar ek wil gou hoor, want probleem. Elsa sit nou hier, sy is saam my aanbieder, en met haar baadjie, want dit is vanoggend nou 4 grade gewees in Pretoria, en die maksimum vir Pretoria vandag is 15, maar wat ongelooflik is, dit gebeur so 1 of 2 keer in 'n jaar. Ek weet Pretoria, soos jy nou weet, wat nou gestudeer het, dit word nie so koud nie, maar net dat sy weet, jy weet, 'n average low in Januarie by julle is so minus 23 grade. Minus 23 grade. Nou, dit is interessant en dan die gemiddelde hoog is 24.3. Dit word nie so warm as dit nie. So, hoe het jy aangepas met daai verskriklike koue? Weet jy, ek het nog altyd gehou van die winter, maar wat dit so interessant maak hier is dat al die geboue en huise het verhitting. So, die koudste wat ek al gekry het was in Klerksdorp in die winter. Hier loop ons met kortmou klere in die huis rond reg deur die jaar. As jy uitgaan, dan moet jy nou maar warm aantrek, maar die klere hier is so gemaak dat mense dit nie regtig so agterkom nie. Mm. En mens pas maar aan, jy weet nou hoe om te layer, soos wat hulle sê, jy trek nou maar baadjies aan wat jy nou kan uittrek as jy in die gebou instap. Dit was nie so 'n groot aanpassing nie, maar wat interessant is dat Canada het ons somermense gemaak, en die somer in Suid-Afrika, soos almal weet, dit raak ernstig warm daar, en hier sien ons nou uit na die somer, want dit is matige temperature, en jy kan lank buite wees, en jy hoef nie agter die lugverkoeling aan te gaan, soos in Suid-Afrika nie. Mm. En dan ook net nog 'n feit vir Elsa, die hoogste temperatuur nog ooit gemeet in Prins Albert, was 39.4, en was 1941, en dan die koudste was minus 56.7, op 1 februari 1893. Dis amper minus 60 jare. Dis verskriklik. Ja, ek kan onthou, laas jaar was dit minus 45. Dit was die koudste dag wat ons hier gehad het. En ek dink die warmste dag in die somer was plus 38. So dit is nogal 'n groot verskil. Dit is amper soos om in 2 verskillende lande te bly. Nee, verseker. Nou wil ons oor die ernstige goed praat. Vir die lockdown by julle. Net verduidelik het vir ons, hoe streng was dit? Dit is so massiewe land. En jy dele wat regtig heel bevolk is, en dan het jy in jou stede. Was julle allemaal onder dieselfde lockdown, wat het dit behels? Ons lockdown was nie so fisies soos in Suid-Afrika nie. Dit was meer van 'n sielkundige inperking vir ons. Ons kon steeds vrylik rondbeweeg, en alhoewel van die winkels gesluit het, kon mense nog steeds inkopies gaan doen, en sigarette koop, en drankwinkel toe gaan. En ek weet, dit was 'n groot ding in Suid-Afrika.
Ek dink in die plekke waar daar meer mense is, soos in Toronto byvoorbeeld in die Ontario provinsie, was hulle dalk strenger geweest. Maar dit het ons nie so erg geaffekteer hier in Saskatchewan nie. Ek meen ons landoppervlakte pas twee keer in Suid-Afrika in en ons het maar slegs 1.1 miljoen mense in Saskatchewan. So vir ons was dit maar meer net hoe jy dink oor jou dag tot dag se doen en late wat verander het eerder as om ingeperk te voel. As in jou werk, as jy nou sê noodgevalle, dokter, was daar gevalle in hulle area, of het julle nie daai druk gehad wat ouens soos in Amerika nou het of wat Brittanje het, en ek dink dis wat die moeilik wat die ou op straat en ons ook moeilik verstaan is, as jy nou na die Kaap ook kyk, hulle is besig om uit beddens uit te hardloop, of in Brazil, dis absoluut chaos, hulle daar selfs 'n puntesisteem op 'n sekere ouderdom, laat hulle jou maar net doodgaan, hulle kan jou nie help nie, want hulle probeer eerder iemand wat in sy 40 is, te help, so dis hoe wreed hierdie ding geword het, of het julle nie regtig gevalle, dat jy by jou hospitaal kan sien, hier's moeilikheid nie? Ons hospitaal self is nie so erg getref nie. Daar was 'n hele paar gevalle in die groter stede in Saskatchewan, maar ons syfers is steeds baie goed en ek dink ons voordeel was dat ons kon baie beter voorberei. Die voorbereiding wat hier getref is baie goed gewees en ons het alles in plek gehad vir ons eerste geval en die een geval het gekom en gegaan en ek kan nie sê dat ons regtig 'n groot toename in die syfers verwag op hierdie stadium nie. Het jy enige ou vriende wat saam met jou geswat het of kollegas wat in ander lande is wat dit gehaas het wat jy 'n bietjie by hulle kon hoor uit nuuskierigheid of nie weet die meeste ouens maar in gebiede wat nie probleme het nie? Ek het wel vriende wat saam met my gestudeer het wat self in Kanada bly en selfs hulle is nie erg geaffekteer nie. Ek het nie regtig kontak met enige vriende buite Kanada nie. So ek sal nie kan sê nie. En dan nou, wat mis jy die meeste van Suid-Afrika en gaan julle ooit terugkom of is julle ingesetel? Ek dink vir 'n paar jaar het ons nog steeds gedink ons sal moontlik teruggaan, maar ek dink nou met ons kinders wat hier gebore is en hulle is Kanadese en ons is Kanadese, twyfel ek baie sterk of ons sal teruggaan. Ek dink die ding wat ek die meeste mis is buite nou tyd met familie is die kleerwiltuin en daai vroeg opstaan om jou fles koffie en jou beskuit reg te kry en vroeg uit te gaan na die watergat toe en vir die diere te gaan wag. Ons mis dit baie. En ek en my vrou sal gereeld vir mekaar net uit die blou te sê, weet jy, daar's mense wat nou in die wildtuin rondry. So ja, ons mis dit. Jom, ek wil oor 'n grapie maak wat nie nou snaaks sou gewees het nie. Oor die verdie, iemand sê ook in my oor, gaan jy ooit terugkom? Nee, bly! So ons het regtig 'n probleem met sielkundige. Ek dink soos jy sê die drank en die sigaretverbod is nou die hulle noem maar Syntax en die wat ook al, maar ek dink omdat mense dit definitief sielkundig erger gemaak en 'n ekstra woede by mense opgewek wit en swart om te voel maar ons word soos kinders hanteer en ek dink dis weet nou is ons bietjie jaloers oor die manier hoe julle dit doen daar. Is daar nog familie hier wat jy miskien 'n boodskap voor het? Ja, ons het baie familie nog in Suid-Afrika. Ek wil vir my ma, Ria Smit, spesiale groete stuur. Almal sê mos op Moedersdag, hulle ma is die beste ma, maar hulle het nog nie my ma ontmoet nie. Ek wil my sussie in Sasselburg en haar gesin, hulle sê, en vir my skoonfamilie, al die Hildebrande in Pretoria en Piet Retief. En dan het ek familie in Kriel, Menai, ek dink sy kyk, ek wil vir haar ook spesiale hallo sê. Waar bly jou ma? Het jy gesê in Pretoria? My ma bly in Pretoria. O, Ria Smit. Dit is my so bekend geklink. Els, wat vir jou vraag? Ja, Ferdi, goeiemôre van my dan nou ook. Ons het nou vroeër 'n bietjie gesels oor wêreldleiers en hulle manier van dinge doen en hoe hulle hierdie krisis hanteer of bestuur. So, wat is die algemene of algehele gevoel oor hoe Justin Trudeau dan nou die leier dit daar hanteer? Weet jy, dit is 'n goeie vraag. Ek is nie te veel, ek hou myself nie te veel op met die politiek nie. Ek voel hy hanteer dit baie goed. Wat goed is in Kanada is dat hulle daaglikse perskonferensies hou en inligting deurgee aan die publiek.
En ek dink dit is waar hy baie goed doen. Mm. En ja, ek het nie veel slegte dinge om van die hou te sê nie. Mm. Maar ek dink daar is wel mense in Kanada wat nie groot aanhangers van hom is nie. Dis maar die ding van politiek, nee, ons ja, leer sals hier by Ferdie van Kanada. Hoor die Ferdie, jy moet seker in die bed kom, hoe laat staan jy op gewoonlik? Gelukkig werk ek nie môre oggend nie, maar as ek oggends kom werk, dan is ek dan moet ek 6:00 weer opstaan. Maar ek is môre af, so ek kan hoewel my kinders staan baie vroeg op, so dit kan enige tyd van 5:00 af wees in die oggend. Ek sê altyd verwar my so met vriende van Kanada, want ek weet nou nie of jy moet sê jy gaan môre oggend met ons praat of jy het gisteraand al met ons gepraat, al praat jy nou met ons nie. Ja, ek sou maar sê ek het môre oggend al met julle gepraat. Daai is altyd 'n breinbreek. Baie dankie. Sterkte daar in Kanada. Dankie vir jou tyd dat jy so lekker opgebly het ook. Dis die groete vir die vrou en ek dink die familie sal definitief van hierdie kant af groete stuur. Dis 'n groot plesier. Dankie Ferdie. Bye bye. Sien jou al die pad van Kanada, dis koud daar nie. Maar jy raak hom gewoond.